Welkom by nog 'n video-uitgawe deur Dirk Teacher, Dirk Onderwyser, met uniek geïllustreerde taalkonsepte in Afrikaans of Engels, aangebied as taallesse vir skool- en tuisonderrig. Bedrywende en leidende vorm inleidend. 1. Wat is nodig in 'n sin om bedrywende en leidende vorm te maak? 2. Ooreenkomste tussen bedrywende en leidende vorm. 3. Verskille tussen bedrywende en leidende vorm. 4. Meer oor die leidende vorm en wanneer behoort 'n mens leidende vorm te gebruik? Lees, praat en skryf asseblief saam en klik asseblief die skakel onder die video vir gepaste werkkaarte in PDF-formaat. Bedrywende en leidende vorm. Kyk na die kleurkodes regs bo. O vir onderwerp, W vir werkwoord, V vir voorwerp en A vir agent. Alles word duideliker soos wat ons voortgaan. Wat is nodig? Ons kyk na 'n voorbeeldsin. Jan skop die bal. Skop is my werkwoord. Wie of wat skop? Jan. Jan onderwerp. Jan skop wie of wat? Die bal. Voorwerp. Bedrywende vorm. So, wat is nodig? Sinne met 'n voorwerp, die bal, dit wil sê met 'n oorganklike werkwoord skop. Die werkwoord kan net oorganklik wees as daar 'n voorwerp teenwoordig is. Kom ons kyk na hierdie sin. Onthou, hierdie sin staan nou in die teenwoordige tyd. Kom ons kyk na die taalstruktuur vir die leidende vorm. Word geskop. Waarmee begin ons? Ons neem die voorwerp van die bedrywende vorm sin en ons maak dit die onderwerp nou van die leidende vorm sin. Die bal word deur, ek moet dit invoeg daar, dit is my voorsetsel wat gaan saam met die leidende vorm. Die bal word deur, ek gaan haal nou vir Jan. Jan word nou my agent. Dit kan nie die voorwerp wees nie. Dit is nie meer die onderwerp van die sin nie, maar dit word nou die agent genoem. So, my sin lees nou so. Die bal word deur Jan geskop en dit is dan nou my leidende vorm sin. So, wat kan ons op die einde sê? Ooreenkomste tussen bedrywende en leidende vorm? 1. Beide is taalstrukture wat handelinge beskryf. 2. Albei kan in verskillende werkwoordtye beskryf word. Bedrywende en leidende vorm, onderwerp, werkwoord, voorwerp, agent. Die verskille. Jan skop die bal. Werkwoord skop. Jan onderwerp. Die bal voorwerp. Bedrywende vorm. Onderwerp is die doener. 83% van geskrewe en gesproke taal is bedrywende vorm sinne. Ons kyk nou na die leidende vorm. Hier het ons die voorwerp van die bedrywende vorm word die onderwerp van die leidende vorm. Daarom is die bal met O gemerk. Die bal word deur Jan is die agent en dan my laaste werkwoord geskop. Leidende vorm is dus net 16% van geskrewe en gesproke taal. Die onderwerp is die ontvanger. Die woordorde is dus verskillend. Meer verskille. Onderwerp, werkwoord, voorwerp en agent. Ons kyk nou weer na ons voorbeeldsin. Jan skop die bal. Werkwoord skop. Jan is onderwerp. Die bal is voorwerp. Bedrywende vorm. Die bal, nou is dit leidende vorm, word deur, ons moet deur invoeg daar, om die konteks en die betekenis dieselfde te hou. Die deur is dus voorsetsel. Jan word agent, dis die voormalige onderwerp van die bedrywende vorm. Die onderwerp van die bedrywende vorm, Jan, is nou die agent in die leidende vorm. En dan geskop. Die werkwoord skop van die bedrywende vorm word nou verander na die verlede tyd en die voltooide tydvorm geskop in die leidende vorm. Die agent kan ook weggelaat word afhangende van wat ek wil beklemtoon. Ek kan doodgewoon sê die bal word geskop.
Wanneer is die leidende vorm verkieslik of wanneer is dit 'n beter keuse? Ons kyk na 'n paar voorbeelde. A. Dis onbekend wie dit gedoen het. Die horlosie is gesteel. Ons weet nie deur wie nie. B. Die fokus is op die aksie en die voorwerp en nie op die doener nie. C. Dis duidelik wie die handeling uitgevoer het. As ons hier na die foto kyk, na die prentjie kyk, daar's 'n polisieman wat 'n arrestasie doen. Die oortreder is gearresteer. Geen vraag oor wie dit is nie. Dis duidelik die polisie natuurlik. En laastens, hy word beskuldig van. Dit sal nie die polisie wees nie, dit sal die oortreder wees wat beskuldig word van, wat ook al die geval mag wees, diefstal of roof of dergelike. Wanneer om die leidende vorm te kies? Hier is nog voorbeelde, verdere voorbeelde. D. Die bedrywende vorm is ongewoon. Kyk na hierdie voorbeeld. Ek is gebore, nie so en so het my gebaar nie. Uit die aard van die saak is dit so, maar die klem lê hier op ek is gebore. Dit kan 'n datum wees of dit kan 'n plek wees. Die boek is geskryf of word uitgegee deur, is nog 'n voorbeeld. Dit is meer algemeen om daaroor te praat in daardie terme, in die leidende vorm terme. E. Prosesse. Die bestanddele word gemeng. Die mengsel word verkoel. F. Jy wil nie die bron bekend maak nie. Stel jou voor jy's in 'n vergadering. Jy het inligting gehoor oor iets wat gebeur het. Jy wil nie sê wie het vir jou so gesê nie. Dan sê jy doodgewoon, ek is vertel. Of, dit is aan my genoem. Sonder om jou bron bekend te maak. En dan sien jy hoe die aanwesiges daarop reageer. Baie dankie vir jou saamkyk, luister en deelname. Vir skriftelike inoefening klik hierdie skakel onderaan die video. beenthare.co.za PDF packages. Elke PDF is op een van hierdie video's gebaseer. Kyk na die video nommer bo aan die PDF werkstuk waar die werkstukke nou heen verwys word. Herspeel die video as jy meer hulp nodig het. Vir soortgelyke en ander video's, klik die YouTube skakel hier van Dirk e-Teacher Playlists in die description onder die video. Baie dankie, mooi loop!